Ons eerste ry kortbene is klaar en nou is ons reg om te draai en aan die agterkant 'n ry kortbene te maak. So 'n draaiketting vir 'n kortbeen is 'n een kettingsteek. Dit gee vir ons 'n bietjie hoogte sodat ons steke nie plat trek aan die kant nie en nou draai ons om. Ons gaan nou elke keer onder die boonste twee lussies wat die steke vorm, die hekelnaald insteek. Dis waar ons die kortbene gaan maak. So ons steek hom hier onderdeur, gaan haal die yarn en nou maak ons net weer 'n doodgewone kortbeen, yarn oor en trek deur albei lussies. Volgende steekie presies dieselfde. Ons gaan die naald hier insteek, onderdeur albei lussies, gaan haal die yarn tot ons twee lussies op die hekelnaald het, gaan haal weer die yarn en trek deur albei lusse. En so gaan ons in elke steek 'n kortbeen maak tot aan die einde.